Vincent, hoe het jy daai verf op jou gekry? As die het ek afgekry. Kom hier so. Staan ons op. Hoe het jy daai verf op jou gekry, Vincent? Die prei? Ja, hoe het jy dit op jou gekry? As die buitenkant. Ha? As die buitenkant. Nou, kom jy so gemors op die vloer, Vincent? Het geval het. Jy geval? Het is geraak. Wat het jy gedrink? Niks gedrink, het is geraak. Nou, waar het jy ooral so gemors, Vincent? Die hele huis is nou vol verf. Nou, wil af, hou af hier af wat. Ha? Nou, wil af wat die... Vincent, kom naar die huis uit. Jy gaan my huis afskryf. Kom naar die huis uit. Kom naar die huis uit. Kan ek morgen? Jy kan...